Goeiemôre. Welkom hier by Spirit and Life. En ek wil graag vir jou iets wys. Ek wil gitaar speel. Die Here het my gehelp dat ek die gitaar kan kry. Ek glo my hemelse Vader het hom vir my gegee. En ek oefen al na rukkie en ek oefen by myself en alles. Maar hierdie jaar het ek 'n onderwyser gekry wat ek by klas kry. Ek het 'n handboek lesse wat ek moet leer. So ek moet lesse leer. Ek is nou hier by les 11, 12, 13 moet ek die week leer. En ek kan dalk nou al 'n bietjie speel. Maar ek beloof jou, ek wil nie in die kerk speel nie. Ek het glad nie vrymoedigheid nie. Ek sukkel nog met my ritmes. En nou moet ek 'n ding oefen met my vingers. Wat vir ou wat gitaar kan speel baie maklik is. Maar wat vir my nie so maklik is nie, en dan moet ek my hand skuif en dan moet ek oefen. En ek weet wat dink jy? Pastoor, hou net aan oefen. Jy moet net aan oefen. Dan wil ek vir jou vra, wil jy nie ook maar toelaat dat die Heilige Gees jou as instrument kan gebruik nie? Dat jy ook kan oefen hoe om te luister vir die Here. Hoe laat die Heilige Gees deur jou funksioneer? Hoe die Heilige Gees deur jou moet werk? As jy daaraan dink, God wil jou gebruik, maar jy moet toelaat dat die Heilige Gees deur jou kan werk. Jy moet toelaat dat die Here werk deur jou. Nou, net soos ek 'n handboek het, dink ek het jy ook 'n handboek. Is God se woord, elkeen van ons. Nou as ek nie na die lesse kyk nie, weet ek nie wat om te oefen nie. Om net hierdie G te druk is maklik. Maklikste noot om te druk. D is nog makliker. En dan nog die C te druk. Dis maklik. Maar om die ritme reg te kry, laat dit na 'n liedjie klink. Heeltemal iets anders. Nou, ek het nie vrymoedigheid in die kerk nie. Maar ek sal vir my vrou 'n liedjie speel. Ek sal met ander mense daar om die braaivleis vuur net sommer vat my gitaar en tokkel en dit klink na iets. En dis begin. As ek nie oefen nie, weet jy wat gaan gebeur? Ek gaan nooit gitaar kan speel nie. Hy gaan daar staan. Ek het 'n boks vir hom. Hy lyk baie mooi. Hy is waardevol, is 'n duur gitaar, maar as ek nie oefen nie, gaan ek hom nie kan bespeel nie. Ek ervaar so my hart, die Here sê, jy moet oefen, jy moet jou geloof oefen, jy moet blydskap oefen, jy moet oefen om te rejoice in the Lord, jy moet oefen dat die gawes deur jou manifesteer, jy moet oefen om te kan luister vir die Heilige Gees. Baie mense is frustreerd by my en dan sê hulle, as ek net die Here kan hoor, as die Here net met my kan praat. Maar ek is frustreerd partykeer met die gitaar, want ek kry dit net nie reg nie. Maar dan los ek so 'n bietjie en dan oefen ek hom totdat ek hom reg kry. Ek ervaar so die Here sê vanmôre, hou hom so frustreerd met hom te wees. Jy is so kwaai met God. Jy is so ongelukkig met die Here. Jy wil net baklei met die Here. Wil jy nie 'n bietjie aanhou oefen nie? Wil jy nie dalk hierdie gesindheid hê, maar kom ek oefen. Dit's anders wat ek doen is, omdat ek al weet dis 'n G-noot en 'n C-noot of 'n C kan so lyk, like, weet ek as iemand anders speel, wat doen hy? So ek kyk baie na ander ouens wat speel en ek kyk na sy ritme, ek kyk wat hy doen. Want omdat ek al verstaan, kyk ek wat hy doen. Wil jy 'n bietjie na ander Christene kyk en hoor, maar hoe laat hy die Heilige Gees deur hom werk? Hoe laat hy dat die Gees werk? Nou wat interessant is, ek is nou al so, ek weet al, dit klink nie reg nie. Ek weet nie altyd wat's fout nie, maar ek kom agter, dit klink nie reg nie. Wag, ek druk op verkeerde plekke. Ek dink so is dit met jou ook.
Jy weet baie keer as jy ding doen, dan weet jy dis nie reg nie. Jy is net nie altyd seker wat dit is nie, maar jy weet dis nie reg nie. Dit is al 'n baie goeie plek waar jy is. Om net te weet, nou doen ek verkeerd. Nou vra ek jou, wil jy nie oefen nie? Ons gaan die week bietjie praat oor laat die Heilige Gees, dat jy kan oefen. Dankie dat jy luister. Jy is a great blessing.